Boye, welkom vir kombuisidees hier in die groot kombuis saam met my Jacqueline Venter. Dis koud. Ek dink almal van julle het ekstra lae klere aan en sop en koffie is definitief van die bestanddele wat jy elke dag dalk inneem. Alles net om warmer te word. Nou vanoggend se idee, het ek gedink aan iets wat definitief vir ontbyt of sommer heel dag geëet kan word en dit is granola. Nou ek weet jy of jy weet hoe maklik is dit om dit te maak en jy het dalk al hierdie bestanddele in jou huis in jou kospas. Ek het hier so oulike potjie eh granola gemaak met walnuts, pekaneunte en oats en ek gaan jou wys hoe maklik is dit en dan kan jy dit saam met 'n heerlike potjie jogurt en heuning bedien of soos ek gesê het, jy kan dit heeldag eet. Nou eerste dinge, eerste sit jou oond op 180 grade en dan Neem jy 'n lekker groot bak wat jy in kan meng en 4 koppies tradisionele outs, gewone, gewone, gewone outs. En dit gooi jy dan nou binne in jou bak. Ek het nou klaar 2 koppies in en saam met jou het ek nou nog 2 koppies bygesit. En dan, siens julle by hierdie tyd weet sê ek altyd rooster jou neute voor die tyd, maar vandag doen jy dit definitief nie. Jy sit 'n halwe koppie pekanneute by. sien julle dat ek die heel stukke gehou het? Jy kan besluit hoe groot dit moet wees. Ek gaan hulle groot hou want ek wil juist hierdie maak dat dit nou oulik in die jaar lyk like, vir Carlo en vir Kimie hulle werk toe, maar ook wat lekker is om deur die dag te eet as mens sommer in 'n sakkie gooi. En dan walnuts. Dit kry jy alles sommer by die supermark in 'n sakkie klaar gekoop es ook 'n halwe koppie. So ek recap, 4 koppies outs en dan 'n halwe koppie pekaneunte en 'n halwe koppie walnuts, 'n knypie sout. Dis altyd baie belangrik om karamelisering te laat uitbring en as alles so soet is, dan dan moet so jy bietjie sout saam met die neute. En dan iets wat dit baie lekker maak is my ou vriendin kaneel. I love cinnamon. Sy maak alles net beter. Jy se 2 jyeljapols by en sien daar daar is al jou droë bestanddele klaargemeng nou as jy byvoorbeeld rozyne sonneblomsaad enige ander sade of neute wil bysit is dit die tyd om dit te doen vervang dalk net van jou halwe koppie spekenete of walnuts van dan sal dit opmaak vir die veiligheid lis toe wat ons gaan bysit. Nou ja ja, daar's dit gemeng en nou, hoe maak jy die binding? Jy kry 'n lekker houer met 'n klitser en dan soos ek jou al by hierdie tyd geleer het, as ons met stroop werk, gebruik eerste olie. So, jy neem 'n derde koppie olyfolie. Of as jy nie olyfolie het nie, gebruik eerder sonneblomolie. Dis baie maklik beskikbaar en dit is ook baie baie goedkoper so. Sonneblomolie of canola olie as jy dit het, dis regtig baie goedkoper. Gooi dit heel eers in jou maatkoppies wat 'n derde is af want nou het ons 2/3 um stroop nodig. Nou omdat ons nou um reeds die olyfolie ingegooi het, is dit maklik vir die stroop om nou hier in te gaan. So nou saam met my gaan jy 'n bietjie geduld moet hê want ons gaan nou hierdie stroop hier laat ingaan. So jy sal sien as ek dit nou binne in het, omdat ek heel eerste die olie ingesit het, is dit baie baie maklik om die 2/3 stroop by te sit. So nou vul jy hierdie koppie tot bo en dan is dit 2/3. So ek sê weer 1/3 canola of sonneblomolie en dan 2/3 stroop. Jong, hierdie stroop lyk darm nou of dit heerlik is en of jy sommer nou wil van dit eet. Kyk hier. Kyk hoe maklik vloei hierdie stroop nou hier uit want jy het mos nou eers jou canola olie ingesit. Meng dit en dan wat jy laaste kan doen is om hy ekstra ekstra lekker te uitebring is vanilja. Sit nou net so 'n ruim skoot vanilja by. Meng hierdie nou en dan jy sal sien dat olie nie sommer met die Hem um, stroop sal meng nie want dit gaan oor die digtheid. Probeer jou bes roer, roer roer en dan wanneer jy reg is, gooi jy hierdie oor jou outs en neute. En dan gaan jy ruik hoe lekker ruik die kaneelsuiker wat nou gemeng word met die res van die bestanddele. Dit is regtig baie baie lekker. Jy meng dit dan nou baie goed. Soos ek jou altyd leer van buite na binne, van buite na binne, want dit is hoe ons maklik meng. Sodra alles nou baie lekker gemeng is, is jou oond definitief reg op 180°. Grade. Hoekom nie hoër nie? Omdat die neute vinnig sal brand en die outs, die klein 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 formaat is, sal dit baie vinnig brand saam met die stroop. So dis baie belangrik Onder 180 grade en dan wanneer alles so goed gemeng is, kan jy sien alles is pragtig bedek. Gooi dit in 'n vooraf bereide bakplaat. Kyk hoe maklik is dit nou. Versprei dit egalig. As dit nog nie so baie mooi gemeng is nie, meng dit net weer mooi. Versprei dit egalig en sien daar, daar is jou ontbyt granola nou reg vir die oond. Druk dit lekker egalig plat en dan wanneer dit oond toe neem, maak seker dat jy so elke 10 minute dit net 'n bietjie rond roer, want wat baie belangrik is, soos ek jou gesê het, die stroop sal begin brand en dis wat ons nie wil hê nie. En dan, as dit uit die oond uitkom, kyk hierdie heerlike, heerlike granola. Ek gaan met my hand vir jou wys want dit is vir my so mooi. sien jy die gekarameliseerde outs en die neute wat so gekarameliseer het? disdelishes. Dit vat jy dan, sit dit in 'n bakkie, bedien dit saam met jou ou se en heuning en ek beloof, jy sal iemand se hart en se dag sommer net baie beter maak. Nou ja, as jy van die idee gehou het, besoek gerus die YouTube-blad van die groot ontbyt en sien al die goed wat ek alreeds gemaak het. Tot weeriens.